is hierdie is skaap of lam pootjie pootjie. So, dis baie lekker. Jy kan dit regtig probeer. En hierdie is maar een van die resepte wat ek op my coaching platform het. So, as jy belangstel in carnivore of in keto word, kan jy help om mee. Dit is nou my 6de jaar wat ek op die carnivore is. En ek coach al vir 4 jaar op die carnivore keto word. Of op die carnivore vir 4 jaar. Ja. Baie lekker. Flippend lekker. Hier is nou skaap lam lamvleis. En die wat op die laai was volgend het gesien. Baie lekker. Flippend. Baie lekker. Cheers.